Clinton, vandag gesels ons oor die Meatmaster skaapras. Kan jy vir ons verduidelik hoekom 'n nuwe ras begin wat slegs fokus op eienskappe? Ek dink in die verlede het ons gesien dat meeste van die rasse wat gestig is en begin is, altyd begin is met 50% van die ras, 25% van daai, 25% van daardie. Maar ons het besluit nee, ons moet hom fokus op eienskappe, want dan kan ons kyk na eienskappe wat net gemik is op wetenskaplike feite vir 'n meer ekonomiese skaap. En dan as jy 'n ras kan kry om jy weet gestig te word op daardie eienskappe, dwaal jy nie so maklik af nie, want jy's gefokus op die eienskappe soos wat die jare aangaan. Maar stig jy 'n ras op 'n groot hoeveelheid bloed van verskillende rasse, is dit maklik om af te dwaal en te gaan met 'n heel verskillende rigting met jou ras, omdat jy nie eienskappe het wat jou jy weet op jou fondasie hou waarop jy wil begin nie. Ja, ek dink dis 'n baie grondige fondament om jou skaapras op te bou. Watse eienskappe het jy alles voor geselekteer? Wel, eerstens het ons vir mekaar gesê die eienskap moet 'n ekonomiese invloed op die ras hê. In ander woorde, hy moet ons help om geld te maak of aan die teenkant weer hoe om hom geld te spaar. So ons wou gekyk het na sekere rasse van die Afrika kant af wat ons diep in droogtes moes vat, wat ons gehardheid kon gee, vir ons vrugbaarheid kon gee en al daai goeie eienskappe van ons Afrika rasse, veldbenutting, al die. Maar terselfdertyd het ons besef dat ons moet 'n ras hê wat ook vir ons genoeg bouvorm gee en genoeg groei kan gee. So daaroor moes ons weer kyk na die Europese rasse en rasse wat uitgeval het later aan, soos ons het baie van rooi gebruik. Hulle het uitgeval omdat hulle nie voldoen het reeds aan daardie eienskap wat ons gesoek het nie. Nie as gevolg van die ras nie. So ons het nooit teen ras gediskrimineer, maar ons het streng gebly by ons eienskappe wat ons wou gehad het vir die ras. Mario, ons het nou met jou skoonpa gesels oor die eienskappe van die Meatmaster skaapras. Maar ek wil vir jou vra, as ek as 'n kommersiële skaapboer na jou toe kom en ek vra vir jou, hoekom die Meatmaster? Wat gaan jy vir my sê? Gerrit, ek dink die hele ontwikkeling van die ras was anders gewees as ander rasse, die feit dat ons aan die kommersiële boer wou bedien. So ons benadering is anders. En met dit bedoel ek ook die ons seleksie is ook anders. Ons glo 100% in prestasietoetsing en aantekeninge, maar ook 100% aan fenotipiese seleksie. 'n Dier moet op al twee daai bene kan staan. As hy op een plek onderbreek of tekort skiet, dan gaan hy dit nie maak nie. Elke ras of elke dier, elke kudde bereik 'n platform en wanneer hy daai platform bereik het, kan jy nie aanhou verbeter nie. Daai dier gaan vir jou sê ek soek meer kos. So al wat ons sê is dan identifiseer die onderste 20 of 30% en raak van hulle ontslaa. Ek dink dit is belangrik vir ons as meatmasters.